Terwyl oppositiepartye in die Demokratiese Republiek van die Kongo steeds weier om die uitkoms van die land se onlangse verkiesing te aanvaar, het Kongolese burgers in Kaapstad weer maandag die strate ingevaar. Die groep het verskeie kere reeds al ontevredenheid met die land se president van die afgelope dekade, Joseph Kabila, te kenne gegee en kla terselfdertyd oor president Jacob Zuma se klaarblyklike stilswye oor Kabila se beweerde verkiesingsknoeiery. Lede van die betogende groep het ook die polisie getart toe hulle van die provinsiale wetgewer in Waalstraat tot in Adderleystraat beweeg het en verskeie motorvensters het in die gebied in die slag gebly. 'n Vrou, 2 mans en 2 minderjariges is later weens 'n oortreding van die wet op onwettige byeenkomste in hegtenis geneem.